terwyl jy jou koppie koffie maak, herinner ek vir jou ook om te sê dat my vriende is vir my soos 'n koppie koffie en ek het dit gister aan jou verduidelik hoekom ek so gesê het. Maar vandag wil ek saam met jou in Spreuke lees oor die eienskappe en die lewenswaarhede wat ek graag gelees het in Spreuke wat sê oor hoe goeie vriende en slegte vriende is. Ek lees dat in Spreuke 17 vers 17 dat hy sê 'n goeie vriend is getrou. Luister wat staan daar. 'N ware vriend bly altyd getrou en 'n broer is daar om 'n mens te help as jy in die moeilikheid is. 'N Vriend bly lojaal. Is jy lojaal? Maak nie saak in watter omstandighede jou vriende is nie en of jy daadwerklik 'n verskil in hulle lewe kan maak om hulle uit die probleme uit te kry nie. Maar die grootste waarde van vriendskap is juis omdat jy getrou is en daar is wanneer jou vriende deur moeilikheid gaan. Hy sê 'n vriend moet vergewensgesind wees. In Spreuke 17 vers 9 staan dit: wie 'n saak bly ophal, bring verwydering tussen vriende. Om kwaad te bly vir jou vriende het geen waarde nie. Dit vernietig eintlik maar net op die lang duur julle verhouding. Dit eis dat jy ook jou vriend moet vergewe, net en onvoorwaardelik ook onvoorwaardelike vergifnis van hom te ontvang. Dit help nie ons bly kwaad vir ons vriende en op die uiteinde van die dag sit jy sonder enige vriend nie. Maar Spreuke 11 sê ook ons 'n goeie vriend is 'n vertroueling. Iemand wat loop en skinder lapgeheime uit. 'N Betroubare mens bewaar 'n geheim. Is jy die vriend wat werklik ware vertroueling is vir jou vriende? Iemand wat hulle diepste pyn en hartseer en swaar saam met hulle kan dra. Want sonder dit, kan ek jou verseker, sal jy al jou vriende verloor. Wees 'n vertroueling. En dan lees ek in Spreuke 27 wat sê ons as vriende moet 'n goeie invloed op mekaar hê. 'N Baie bekende stukkie wat sê yster slyp yster, vriende vorm mekaar. Kies jou vriende, dit was hier versigtig. Verkeerde vriende gaan jou definitief nie op die regte manier vorm nie. Wie is jy? Het jy 'n direkte invloed op jou vriende en uiteindelik hulle op jou? Ons skuur mekaar, ons vorm mekaar, ons help mekaar. En dan lees ek in Spreuke dat vriende eerlik is. Spreuke 27 sê, dis beter om iemand openlik op sy foute te wys as om stil te bly omdat jy hom liefhet. Soms dink ons mos, dis maar beter om aan die ander kant toe te kyk en weg te kyk oor jou vriend se foute, maar intussen is dit vir jou so duidelik dat daai vriend besig is om sy eie lewe te vernietig deur die verkeerde keuses wat hy maak. En soms is dit beter om met 'n bietjie kritiek te kom en jou vriende met liefde reg te help, want daar staan ook, dit is want jou goeie vriend sal weet dit is goed bedoel, maar wanneer jy met jou valsheid kom en jou soos 'n vyand en jou vriend soen, bedrieg jy daai vriend en jouself. Soms is dit soms baie moeilik om vriende te wees, vir mekaar en vriende te wees. Ek daag jou uit om te gaan dink oor jou getrouheid, jou vergewensgesindheid, jou of jy regtig 'n vertroueling is, of jy regtig 'n goeie invloed op jou vriende het en of jy eerlik is. Kom ons gaan doen dit vandag en wees 'n bietjie eerlik, getrou en net lief vir ons vriende. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U ons daar plaas vir mekaar. Dit is nie maklik nie. Veral wanneer ons seer kry binne vriendskappe om werklik mekaar te vergewe. Maar Here, U die bron van liefde, leer ons om werklik die beste vriende vir mekaar te wees. Amen.